Goeiemôre en baie welkom by ons 40 dae pad na die kruis wat handel oor Laat Daar Lig wees. Vandag is dag 15 en ons fokus op Jesus wat nie toevallig gebore is. God het eerstens die heelal geskape. Die heelal is 'n ontzagwekkende stuk werk. Ons sterrestelsel bevat waarskynlik 100 tot 400 miljard sterre en is ongeveer 1000 ligjare in deursnee. 'N Ligjaar is natuurlik die afstand wat lig in 1 jaar kan aflê. In ag genoem noem men dat lig teen 300.000 km per uur beweeg, wat 9.5 biljoen km per jaar beteken. Dit klink enorm en dit is, ten minste totdat ons dit met ander sterrestelsels begin vergelyk. Op grond van die diepste beelde wat tot dusver verkry is deur kragtige teleskope, is dit een van ongeveer 2 biljoen sterrestelsels in die waarneembare heelal. God het dit alles geskape wat ons aanspoor tot aanbidding wanneer ons luister na die lofsang van die psalmis, wanneer hy sê, as ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre wat u toeberei het, wat is die mens dat u hom geskaap het? Hy het die hemele uitgespan en gevul met sterrestelsels en planete. Die wonder is dat hy dit alles gedoen het deur slegs 'n woord. Volgens Hebreërs 11 vers 3. Van al die planete en die sterrestelsels wat God geskaap het, het hy die aarde uitgesonder as die plek waar hy sy lig van genade gaan laat skyn. Hy het die aarde gevul met plante en lewende diere, insekte en die oseane en mere met visse. Hy het ook die mens op aarde geskep tot sy beeld en sy gees in hulle gegee. Die mens was ongehoorsaam aan God se opdrag, wat God se lig op aarde verduister het en gebrokenheid op aarde veroorsaak het. God het dadelik 'n belofte gemaak van 'n verlosser wat weer lig sal terugbring. Van generasie tot generasie het God sy plan uitgevoer en bekend gemaak deur simbole en profeseë. God het 'n volk voorberei waaruit die verlosser gebore sou word. Dink aan Jakob se sterfbed. Profeteer hy dat die verlosser sal voortkom vanuit die stam van Juda. Eeue later maak God dit bekend aan Dawid dat die Messias gebore sou word vanuit sy familie. Die profeet Jesaja profeteer Jesus se maagdelike geboorte 700 jaar voordat Jesus gebore word. Micha, wat ook 700 jaar voor Christus geleef het, voorspel dat die verlosser gebore sou word in Bethlehem. Die feite moet ons vul met opgewondenheid en verwagting oor Jesus wat gekom het om lig tot lewe te wees op aarde. Al hierdie besonderhede moet ons vul met verwondering dat dinge nie terloops gebeur nie. Al ervaar ons dit baie keer so. Selfs die feit dat jy hierdie woorde vandag in jou ore hoor en na hierdie video kyk en dink aan die lig van die lewe is deel van God se beplanning vir jou lewe. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons kan besef dat Jesus is nie terloops gebore op aarde nie. Dit was deel van u plan vir ons lewe. So ook hierdie video waarna ons kyk vandag is deel van u plan vir ons lewe. Help dat ons dit duidelik kan raak sien dat u 'n bestemming het vir ons bestaan, soos wat u ook 'n bestemming gehad het vir die aarde deur die geboorte van Jesus. Amen.